naam is Tinus Neufling. Ek het ek so 3 jaar amputee. Ek het in 2022, die 2 November geval. Gedink is net 'n klein val gewees. Het spiere quad tendons afgeskeur. Dis weer geheg. Ek was vinnig in en uit die hospitaal. Nog wel 8 weekies, dan is ek weer terug. Die het toe verander in septisemia. Septisemia het die meeste van my spiere opgevreet. Hulle het net twee keuses gehad. Op die einde van die dag was of my been styf maak en of my been af te sit. Ek is die 10de Augustus 2023, ja, is my been afgesit. Dit was daarom my keuse gewees. Dit is daarom 'n baie groot sielkundige voordeel gewees aan ouens wat wakker word en hy het nie meer 'n been nie, as se sê, okay, ek het 'n keuse of 'n stokbeen. Ek het gedink het, hoe klim ek in 'n bad met 'n stokbeen? Hoe klim ek in 'n kar met 'n stywe been? Al daai goeders het op die einde van die dag 'n effek op jouself. So wat dit beteken vir my, ek hou van die buitelewe. Ek hou van die tuin maak. Ek het groente, groot groentetuin, nie klein groente, maar dis 'n regtig groot groentetuin. Ek hou daarvan om self in die tuin te werk. Ek het nie iemand wat vir my werk nie. Ek doen self die beddings en ek doen self, ek plant self die plantjies aan. En jy kan met 'n rolstoel op 'n punt gaan en jy kan nie verder as dit gaan nie, want dan sit jy vas.